Watter tipe waterlisensies doen julle? Ons het verskeidenheid van tipe waterlisensies wat ons doen. Dis landbou, mynbou, kommersiële ontwikkeling, residensiële ontwikkeling, hernubare energie, windplase, sonplase. Daar is waterlisensies wat binne stedelike gebiede gebeur, soos byvoorbeeld 'n residensiële of kommersiële ontwikkeling wat binne in 'n stad gebeur, waar ons 'n waterlisensie moet doen. Dan is daar ook waterlisensies wat kan ver afgeleë wees. Dit kan op 'n plaas wees, 'n besproeiing, dit kan 'n ver afgeleë sonplaas wees in die middel van niks en nêrens nie. Ons het groot kliënte, ons het ook klein kliënte. Of jy nou 'n boer is wat op 500 hektaar besproeiing het of jy nou 'n boer is wat net 20 hektaar wil besproei of 5 hektaar wil besproei, ons help almal. So ons het 'n redelike wye reeks van kliënte en ja, ons geniet dit om almal te help wat hulp nodig het. JVR doen waterlisensies landwyd binne Suid-Afrika. As jy belangstel, besoek ons webtuiste jvrwaterconsultants.com.